Welkom by #Rekislekker. Dis hier waar ons graad 9 rekeningkunde se swaar kry met lekker kry sommer baie vinnig gaan klaar kry. Oor die volgende paar weke, maande en selfs jaar gaan ons bietjie meer in diepte gaan kyk na die volgende vakinhoud, naamlik die 12 maande rekenkundige siklus van besighede, die klassifikasie van verskillende rekeninge en hoekom dit so belangrik is, 'n cheat code wat jou wêreld handomkeer gaan verander, die rekenkundige vergelyking en hoe jy jou kennis kan toepas. Ons gaan ook bietjie kyk na handelsondernemings en berekeninge wat spesifiek van toepassing is op hierdie tipe besighede. Dan gaan ons natuurlik ook meer in diepte gaan kyk na verskillende joernale, kontant, krediet en selfs die terugsendingsjoernale. Ons gaan baie beslis 'n redelike tydjie afstaan aan die algemene grootboek. Onthou, as jy nie kan grootboek nie, dan kan jy nie rek nie. En dan laastens ook wat nuut gaan wees hierdie jaar is natuurlik die debiteure en krediteure grootboek. So ja, klik gerus op daardie follow knoppie, watch this space en onthou, #rekislekker.